Hallo julle, ek is so opgewonde oor hierdie video. Ek kan julle nie eers vertel nie. Ek so sit en kriebel hier eintlik. Soos julle weet, hier op die plaas is diere ons hoofkarakters, so skape, honde, beeste, katte, hoenders, enige ding is vir ons spesiaal. En vandag het ons 'n ekstra spesiale gas op hierdie video's wat gaan verskyn. Haar naam is Vlekkie en Vlekkie is vandag 'n volle 1 jaar oud. Nou ek kan net in my kop dink wat julle gaan dink. Soos hoekom sal hulle, want dis 'n hanskalf. So hoekom sal ons 'n hanskalf se verjaarsdag vier, moeite doen, verstaan, dit onthou? Okay, kom ek vertel julle hoekom. Vlekkie is al deur ongelooflik baie. So 'n jaar terug het Stefan 'n boer gaan help met 'n kalwing. Na baie lank gesukkel het hulle toe besluit om 'n noodkeiser te doen. En toe Stefan die koei oopsny, toe sien hy maar die kalfie het deur die baarmoeder geskeur. So hy het basies aan die verkeerde kant gelê en daarom sou hulle eintlik nooit hierdie kalfie kon uitkry nie. Ongelukkig was die skeur te groot vir Stefan om die koei te kon help. So al het hy dit vir haar vasgebind, daar was te veel skeurtjies en te groot skeur dat sy sou nie regtig kon herstel nie. En ongelukkig moes sy toe nou geslag word. Toe het Stefan die volgende oggend besluit, maar hy gaan die oom bel en vra of ons dalk vir Vlekkie kan koop, want ons is bereid om haar met die bottel groot te maak. Nou kyk, as ek vir julle sê Vlekkie was klein, dan bedoel ek sy was piepklein. Ek het 'n 5 liter bottel suur langs aan haar gesit net om te kan wys hoe klein sy is. En ek gaan definitief al hierdie foto's en video's aan die einde van die video met julle deel, dat julle self kon sien van waar sy was en waar sy nou is. Nou intussen, toe sy nou hier by die huis aankom, toe het ons vir haar plekkie gemaak, maar toe het sy siek geraak, die kolie en kripte opgetel. En omdat sy so, ek dink sy was 2 weke te vroeg gebore, so haar lyfie is nog nie eers eintlik reg nie. Sy het nie 'n haar op haar lyf gehad nie. Dit was sulke gladde vel gewees. Dit, ja, baie velle, soos dit het so eintlik so ruffles gemaak. Dit was baie cute. Maar die lyfie het toe nou 'n groot skok gekry met die siekte. En ek het letterlik elke uur en 'n half, sy het nie in die agtererf gebly, gaan kyk, is sy in die son, haar geskuif onder die koelte. Ons het haar elke dag gebad. Juis omdat sy so siek was met die vliee en die hitte en so baie ure en moeite is in hierdie kalf en ek dink dis hoekom sy so diep en groot plek in my hart ingekruip het. Ag, ek dink enige iemand hier op die plaas gaan vir julle sê Vlekkie is die main queen hier op die plaas. Intussen het ons nog 2 Hanskalwers gekry en hulle 3 het toe saam met Hans lammers groot geword en net besluit, maar hulle is nie beeste nie, hulle is skape. So elke middag 5 uur dan staan Vlekkie voor die hek en sy wil saam met die skape in kraal toe kom, want sy weier om soos 'n bees in die veld te bly. So ja, dis eintlik 'n storie en 'n half, maar ek gaan soveel as moontlik met julle deel. Hierdie is Vlekkie se party hat en dan cupcakes vir die fam, sodat ons almal daarmee net kan celebrate. My vlek! My vlek! Hallo! Verjaar jy vandag? Kom, Vlekkie vlek. Kom, hop, hop, hop. Kom. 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 Jy stout. Hallo, my vlekkels. Hallo, my so vlekkels. Kind het so groot geword. Oh, scratchy, scratchy, scratchy. Oh, dis lekker. Oh, dis lekker. Kyk hierdie pens. O, maar jy word mooi. Kyk vir mommy. Hallo. Stadig, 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 stadig. Ons maak nie seer nie, okay? Ons gaan nie seer maak nie, okay?